Good morning. Goedemorgen. Allemaal wat op hierdie dinsdagoggend vroeg opgestaan het. Yes. En daar's 'n klompie van julle wat ek dink nog bedland is. Want dis lekker koud. Ek moet sê, ek het gedink in klein windhoek vanoggend, daai kant van die berg. Die van julle wat nie weet, die windhoek lê so tussen berge. Dis reg. Het ek regtig gedink die hondebak se water gaan vanoggend gevries wees. Maar dit was nie. But there where you stay, which is in Ludwigsdorf, there are a lot of these little valleys and mountains and all that kind of stuff. And I mean, you guys are lying right next to Avis, which is the recorded coldest place in Windhoek in winter. Want by die dam, hy lê so en so. Gat. So ons het nou gister gewaarsku. Nie Kaufeee het gelees. En ons sit nou hier in bespiegel hoe akkuraat is weersvoorspellings werklik. Yes, because Piet is on the show. Môre Piet, is lekker om jou op die show te hê. En hy sê goeiemôre uit 'n koue Bloemfontein. Verseker. Ek wil gou vir die Suid-Afrikaners vra. Vertel 'n bietjie vir ons van die oorstromings daar in Woester se wêreld. Ja. Daar in die Cederberg, ek is nie seker nie. Damme wat oorstroom het, riviere wat in vloed is, huise wat meegesleer is deur die vloedwaters. Maar die inligting hierdie kant is 'n bietjie skrap. Sal bijvoorbeeld vandag niks in die koerante nie. Waar het plaasgevind en wat was die oorsaak van die geweldige vloede? Dit laat my bietjie dink aan Lynsburg. Is dorpies wat nooit water sien nie. Of Mariental selfs. Hier by ons. En ewe skielik is daar vloede. Dat weet bietjie vir ons Piet of enige van julle wat in Suid-Afrika is dit waar of is dit maar net 'n ding wat ek raak gelees het wat iemand gepost het van 'n ou oorstroming? Ja. Dit was egter die datum was eergister se datum. Right. So laat weet vir ons asseblief en weer eens 'n hartlike goeiemôre by InfoStream. Julle sal dit nie glo nie. Dit is die 20ste Junie. So ons storm die winter van alle kante af. Okay, so I just quickly, before we hit the newspapers, an interesting thing that Dirk and I were discussing this morning whilst we were having tea. Nee? Dis altyd lekker om 'n lekker groen tee in die oggend. Ons is mos gesonde mense. Ja, lekker so op die water. En so what we were discussing, what we seem to have noticed, and we are just contemplating this, is when weather forecasters or specific Met officers, when there is a big fluctuation in weather, right, to make it now maybe stormy, rainy weather, and then there's no rain, and then there are no storms, and then it hails and all that kind of stuff. Met ander woorde, stormagtige weer. Or weather that fluctuates in temperatures. What we seem to notice is that we are not receiving the next day's weather predictions that quickly. Yeah, this quite often at this time when we go on, we can go onto our weather forecasters and quite easily, if the weather is mild and it is stabiel, then we would find the weather for the next day, or make it even for the next 2 days for that matter, because every country should have a formal Met office, right? Now, can those organizations that predict the weather, can they be held liable if they predict the weather and the weather changes for the worse and there are entities, businesses, farmers, whatever they may be, that suffer losses? Interessant. So die voorspelling A is nie op datum gehou nie. B word nêrens in koerante gepubliseer nie. Ewe skielik vrek daar 100 karakoels te lammers. Want die boere is nie in kennis gestel van die verandering in die weerspatroon nie. Kan en mag daardie boer teen die weerkantoor 'n eis instel? I don't know. Okay. Wat dink julle? Because I did a bit of research. I also don't know. I don't know if they can be held liable. But if they can't be held liable, why is there then a superior form of protection for private weather forecasters in professional liability insurance? Yeah, why would you have that? Why would you have
liability insurance, which most probably can and they should pay out millions in the Exactly. case of huge losses. Exactly. I agree. And here we have private weather forecasters. Yeah. So we seem to be having different weather forecasters. The Met Office of Namibia, the Meteorological Services of Namibia, I think that falls under a government institution. I think it is. So hence, that is the country's formal weather forecaster. Okay? Yeah. Now you have private weather forecasters as well. And those institutions can go and buy liability insurance. Ja. Fascinating. Kaufeee, ek moet vir jou 'n staaltjie vertel. Okay. Maar ons moet dalk net kyk wie kuier almal saam. Ja. Okay, ons het vir Piet op hierdie sout en hy sê môre. Ek's ook op die skou, ja, Banja Coat hier in die baai, so dis baie koud in Walvisbaai. Sien jy as hulle nou in Walvisbaai vir julle sou voorspel het dat dit lekker warm weer is en so aan en dit is koud en miskien het jou klein hondjie doodgevries, dan het jy mos eintlik 'n claim. Jou klein hondjie doodgemaak. Okay. Die staaltjie gaan so. Okay. Wat werklik met my gebeur het is ek het by een van die bekende radiostasies in Windhoek uitgestaan. Ja. Naam is Kanaal 7. Right. En die oggendaanbieder moes ook so teen gewoonlik 8:00 Right. moet jy die weer aankondig voor die nuus. Okay. Dit was so of kon gewees het dalk net na die nuus. Dit maak nie sakkie. So maar Kanaal 7 het altyd die nuus, die weer nuus gekry van die Met Office af. Right. Hulle het dit gefaks vir die radiostasies. Right. So jy het 'n faks, hier is so 7:30, 8:15, dan hoor jy daar gaan die faksmasjien. Dan sien weet jy daar al. kom die weer deur. Maar wat ek nie geweet het nie, is dat op daardie stadium het Kanaal 7 iets baie goed gedoen. Okay. Hulle het gesê, let's waste not. Met ander woorde, die faks nuus wat ingekom het en die weer, hulle het die papier gerecycle. Die inligting was op die een kant geprint en dan maak hulle vir 'n week almal bymekaar en draai hulle dit om Then they use the same en paper. hulle sit dit weer Makes in. sense. Ja, en ek dink dit was 'n wonderlike ding. So die spesifieke oggend was ek en Andrei, 'n mede-aanbieder Okay. van Kanaal 7 was ons op die lug geweest. En ek doen toe die nuus, die hooftrekke, die hoofnuus en ek doen die weer. En ek trek toe daar los met die weervoorspelling. En ek voorspel, nou moet julle onthou dit was so Februarie maand, einde Januarie, Februarie. Ja. En ek trek toe daar los met 'n weervoorspelling wat die suide waarsku van snerpende koue weer wat inbeweeg. En die boere moet alles toemaak wat hulle kan tot hulle varke ook en hulle skape. En ek sien Andrei kyk vir my en hy frons so, maar ek praat agter hierdie mikrofoon en ek beduie van hierdie koue weer en die minustemperature tot in Gobabes in. En toe op 'n stadium toe ek nou klaar is, toe speel ons musiek. En Andrei sê vir my, "Wat op dese aarde was dat?" Ek sê vir hom, "Hoe bedoel jy? Ek het die weer gedoen." Hy sê, "Ek kry hier nou boodskappe. Dis nou SMS'e wat deurkom. Right. Ons het nog nie hierdie Facebook goed gehad nie." Toe kom daar SMS'e deur en sê, "Wat besiel daai mannetjie wat nou aanbied?" Ons loop hier Gobabes en 'n keetmans. Dis 34 grade. Dit kook. Ons kan nie eens 'n hoender buite los nie. Hulle lê gekookte eiers. Wat het daai Dirkie besiel om dit te lees? En ek sê vir Andrei, ek sê maar hier is die bulletin. Ja. Hy sê nee boetie, draai hom om. Daar is vandag se nuus se weervoorspelling. Toe het ek die agterkant Omgedraai. ek die agterkant gelees, papier wat voorheen gebruik was. In die wintermaande het daai bulletin deurgekom en ek lees hom toe hier in die somer. Altyd 'n goeie idee, always a good idea to before you put the paper, turn around into the fax kyk machine, bietjie. take a pen and just like go across. Wel dit was maar dit was een van die That's goed wat probably happened very quickly after that. ek sal dit nooit vergeet nie. Val toe die boodskappe ook kom en sê wat die duiwel gaan nou aan. Ja. Nie hier by ons in Gobabes of in Keetmans of Mariental is daar sprake van snerpende koue nie. Maar dit is 'n stukkie klein noot wat ek met julle wou deel. Goed, julle kan saamgesels vandag. Dat weet wat dink julle, kan 'n boer as hy groot skade ly op sy plaas as gevolg van foutiewe weervoorspellings of geen weervoorspelling nie, kan hy 'n eis instel
teen die weer kan toon? Yes. That's the question. That's the question. Maybe we need to speak to some insurance people. Well, any form of liability can be insured. Ja. Last when I was in the insurance game. Yeah, sure. Not that I enjoyed it very much, but anyway. So we've given you the forecast on Wendy. You can just go and suss it out. Those are the temperatures. And then as far as the weather is concerned, for the rest of the day, we'll talk about that at the end of the show. Ja, en soos ek sê, laat weet vir ons oor die oorstromings. In Suid-Afrika is dit nie baie duidelik daaroor nie. Sorry, Dirkas. Piet het gesê hy het foto's gestuur vir ons op ons WhatsApp-nommer op die onderkant van die skerm. Die Parel het ook deurgeloop, so ook Citrusdal en Clan William. Hy sê dit is waar. Daar was baie reën, die Toys Kloof pas en paar ander passe is nog gesluit op die oomblik. Die N1 by Woester was verlang toe, want die pad het daar verspoel. So ons is bewus van daai storm, die Kaap van storms. Kaap van storms. Ja, maar dit is blykbaar in sekere gevalle van die dorpies wat genoem word, was daar nog nooit ooit sulke reëns gewees nie. Dis hoekom die een nou verwys het na dit laat hom dink aan Lynsburg vloede. O ja. Daar is nooit water, daar's nie eintlik 'n rivier nie, maar ewe skielik as gevolg van die reëns in die vlaktes het dit 'n stroom veroorsaak wat toe deur Lynsburg gespoel het. I remember those floods. Ja. Maar in ieder geval, hou aan vir ons die nuus stuur, dit sal goed wees. Joep is ook op die show, op die skou. Hallo Joep. Hy sê nou ja, dan moet jy maar warme temperature voorspel en nee, dis 'n voorspelling nie feite nie. I tend to agree, it's a forecast. Ja. It's not a promise. Ja. Miskien baie ja, ek dink die bewoording is baie netjies uitgedink. 'n Voorspelling, nie feitelik nie. Want gister was cold Arctic weather for the south and in die binneland. En ek het vanoggend opgestaan met soveel goede daar lê hulle. The question is, we are talking here Conservation Tuesday, Farming Tuesday, Tourism Tuesday. The weather's got something to do with it. Yeah. And do you believe in global warming? I do. Do you think it's really happening? I do. I actually do. En dink jy Henties baie gaan verspoel en dan gaan ons 'n strand hê daar by Isakos? Wel, 'n tsunami van soort aard kan dalk gebeur. Ek sal nie sweer daarbey nie, maar jy weet, ek sê altyd hê respek vir water. Right. Daarom is 'n bietjie water by 'n whisky so 'n wonderlike ding. Okay. Maar jy moet water respekteer, nee. Dis 'n gawe, dis 'n geskenk van die natuur wat ons moet bewaar. En gepraat van bewaring, die waterbeperkings in Windhoek is besig om te gebeur. 'n Realiteit. En dan natuurlik as jy kyk na die oessyfers vandag, nie dat ons agriculture gaan praat nie, maar daar's met die geweldige droogtes is daar sekere boere wat omtrent geen oes te het nie. Met ander woorde, die pryse van kos gaan verander en invoerstrategieë om broodnodige goed soos byvoorbeeld mieliemeel en smeer te kry is ook nou 'n realiteit. Yes. Dan net op daardie punt het ek ook op 'n groep gelees dat daar boere is, Namibiese boere, wat die regering vra om met Angola te praat, sodat hulle kan toelaat dat hulle beeste deurgevoer kan word na Angola toe om daar te gaan wei. Yes. Maar wat vir my nou interessant is dit is die boere op die riviere, Zambezi, Kunene, daai plekke. Is dit dan so dat net aan die kant die rivier, oor kan die rivier, is daar groen weiding, hoe dit dan nou gereën? Gereën tot by die rivier gestop en die reën het toe nie. Maar in afval. Dis wat Wynand Riet nou op die oomblik sê. Hy sê dis baie snaaks dat bome nog groen is. Dis koud, maar natuur wys nie die winter nie. I mean, Wynand, if we look here at Nico's Pub and Grill over this beautiful cricket pitch over into the back there, we see a lot of trees that are still green hier in Windhoek, maar ons het al minus temperature gehad. Ja. Maar die weer, dit is besig om te verander. Oh ja. Wat net baie interessant is, daar was 'n voorspelling gewees van baie bo-gemiddelde goeie reëns vir Namibië. Hoe maak jy altyd pa. Ja. Dit het nie gebeur nie. Right. Bitter koue weer vir hierdie winter. Ons het die knyp gevoel, maar ons is amper deur Junie en ons het nog nie bitter koue weer in Windhoek gevoel. And the rest, what I'm also still seeing, there's still quite a lot of flies. Daar's nog baie vliee. En muskiete. En muskiete. En muskiete, ja. Okay. Ja. Oh.
Maar dis net nog 'n vraag vir julle slim ouens. Hoekom noem hulle 'n ding 'n muskiet? Hoe skiet 'n muskiet? Ja. Ek dink hulle moet dit verander in die woordeboeke na 'n misteek. 'n Misteek. 'n Misteek, want 'n muskiet skiet nie, maar hy steek jou. Ja. Okay, wonderlike But Afrikaanse taal. isn't it is daar nie 'n gedeelte van anglisisme dat die woord mosquito, dat dit in Afrikaans dan half, ek sê nie dit is anglisisme as sulks, maar but maybe anglisisme is gebruik om dit dan Dit kan ook wees, maar mosquito, mosquito, 'n quito kan nie vertaal word in skiet nie. Miskien klink soos skiet, mosquito, toe maak hulle muskiet. Maar ek dink as ek sê, maar dit sal snaaks wees, het jy baie mistake daar by jou huis? Nee, net raaksteke. Raaksteke, dit ons baie, want ek stem hier so met Pierre, dis raaksteke, nie missteke nie. Mistake. Okay, wat is dan? Hetzelfde wat Armand Steyn sê. Hulle mis my nie. Jong, so 'n muskiet in die middel van die nag. Ek sê vir julle een ding, daai ding klink harder as 'n Harley Davidson, het jy al agtergekom? Die wat ek lag nou. En ek dink baie van julle het dit ook beleef. As jy nou by 'n vreemde plek lê, selfs by jou huis ook. En daar's 'n muskiet in 'n tent of in 'n hotelkamer of gastehuis. Right. En daar in die nag is daar 'n muskiet. Ek sou sê jy klap vir jouself wakker later. Want daar is nie doem nie, daar is nie peaceful sleep nie. En dan is hierdie ding hier by jou. En soos jou radar dit opvang, so klap jy. Yes. Ek het al vir my amper bloedneus geklap. Net omdat jy dink as hy gaan land, gaan ek sy voetjies voel. Dan gaan ek hom doodklap. Not a chance. Nee. Maar dis nou, hoekom praat ons oor muskiete? Oor die weer, ekskuus ja. That's why the police don't have mosquitoes, because they've got a SWAT team. A SWAT, ja. Okay. All right, goed. We're going to take a quick commercial break and then we're going to tackle the newspapers. Ja, en laat julle antwoorde inkom, ons is nou terug by julle. My name is Salman Vermaak and I'm the CEO of Namibia Wildlife Protection. Namibia Wildlife Protection is one of the elite anti-poaching companies in Namibia, and we specialize specifically in the protection of the high target species such as rhinos and elephants. As part of our conservation awareness program, we offer anti-poaching training courses to the public, and you are welcome to come and join us on our next course if you are adventurous, if you are healthy, if you are interested in how to handle dangerous animals, firearms and firearm safety, legal aspects, tracking, survival, all those beautiful bushcraft type of things, then this course is for you. Check our social media for upcoming dates or send us an email at this email address. Daar loop hier, ons sit so in kuier en gesels. Yes. Dat ons vergeet toe skoon dat ons kamera moet opkom. Maar nou daar is ons het julle nie vergeet nie. And that was Namibia Wildlife Protection. For those of you who are interested in attending an anti-poaching course, the next anti-poaching course will be taking place on the 10th of July. We've sent you the link, and we strongly recommend that if you've got an interest in that, Namibia Wildlife Protection is the place to be. Next course is starting on the 10th of July. Ja. En gepraat van anti-poaching course, dit is ongelooflik hoe vinnig die boere opgetree het. Ja, daar in Kaufeee. Dis reg. Daar was werkers van 'n plaas en hulle het toe agtergekom maar hier is vreemde mense wat sakke uit die bos uitdra pad toe. Right. En dit inlaai in 'n voertuig. Toe bel hulle die plaaswerkers die polisie. En sê iets is hier verkeerd. En hulle laat ook die boer in kennis stel. Die boer besluit toe hy gaan nie op hom laat wag nie. Hy ry na waar die werkers die voorval aangemeld het. Yes. En intussen het die polisie, ek dink is op Kaufeee, hulle ook die pad geneem so toe. En die lang en die kort daarvan is toe's daar 'n geweldige jaagtog aan die gang. So Kaufeee polisie, boere kry toe hierdie wit kar en hulle staan toe saam. Dit was 'n Toyota Corolla voertuig. En hulle sit die ouetjie toe agterna. Van die insittendes het uitgespring
Ek dink 2 het weggehardloop. Een wat uitgespring het is beseer, die ander een in hegtenis geneem met. Op die toneel het hulle gevind. Ek dink jy het gister gesê 2 gemsbokkoppe, Ja. gemsbokvelle, kop en vel van kudu's. Daai hele totale waarde van daai pakkie wat hulle in daai kar gekry het, was meer as R28,000. Yes, I've got that figure also. But Yeah. but well done. We are seeing that those kind of actions bear results. Dit gaan natuurlijk niet zonder kostes nie. You've got to remember, if it's $28,000 in Namibian dollars in value of those heads and those skins, what were the operational costs in terms of getting these people, bringing them to justice for that matter? So yeah. By 'n vorige gesprek toe ons gepraat het oor veediefstal, wild en vee, maar primêr vee, was op die tafel ook gesit, maar wat van die mense wat in sekere gebiede, en dis nie net Otawie nie, dis aan 'n Karabo Oesekos, daai hele omgewing om Oruro, wat soort van die hub van diefstalle was en geword het, was die antwoord maar ons mense, ons gemeenskappe is honger. Yes. Julle het baie meer op die plase as wat julle nodig het. My vraag is net, hoe kan jy jouself gaan help met 'n jaggeweer, honde, pangas en my bees kom steel? Hoekom kom praat jy nie met my nie en sê vir my, is daar 'n manier wat ons die gemeenskap kan help voed? What does the government's food programs look like? Baie interessant dat jy daarvan praat, want op hierdie stadium ons praat van kosprogramme. Ja. Maar PEPFAR, dis nou van kos na medikasie, het weer beloof om 1,6 miljard rand te spandeer aan sekere mediese produkte. Okay. En dis vir die bevegting van HIV/AIDS. Right. En daar is alreeds baie spandeer. So dis ook deel van 'n globale anti-vigs aksie. Okay. Maar al wat ek nie daardeur sê is dat daar is lande wat sê Namibië, hoe kan ons jou help? Kom ons kom terug na die kosprogramme toe. Ja. Dit is die regering se plig om te sê hier's 'n behoefte, hoe kan ons daai mense help? Maar moenie gaan steel en roof op die plase nie. A hungry person will do anything to Ja. get their stomachs Dis full, baie isn't waar, it? dis baie waar. Maar die vraag is, mag ek dit onwettig doen op jou plaas? My ma het altyd vir my gesê, my mom always said, if somebody breaks into your house and steals the food out of the fridge but leaves everything else, should that be prosecuted? Net die feit dat jy die huis betree sonder die eienaar se toestemming sal klaar 'n It's a probleem. crime, yeah. Ja. But Jy maak nie still saak wat jy leaves a- steel nie. Still leaves a moral kind of thought, doesn't it? Daar was 'n debat daaroor gewees, Kaufeee, as jy 'n ou by jou huis inbreek en jy sit die ligte aan, jy het jou pistool en jy sit die lig aan en hy's gewapen met 'n mes Right. of met 'n knopkierie. En hy's alreeds in jou gang op pad na die kamer toe. Mag jy hom skiet? Well, dat is die vraag, né? Dit het so 'n tegniese punt geraak. Ek dink ouens moet vir ons laat weet, veral ouens soos Piet Spiesele. Wat was die uiteinde van daai debat? Is betreding, met ander woorde die feit jy onwettig is jy in iemand se huis alreeds regverdig dit dat jy op hom mag skiet? I think the police would, obviously, if let's say you do that, Dirk, Yeah. the police would come and arrest you because you would need to go through an investigative process, right? So it's not as if the authorities and the law enforcement people can just say, no, don't worry, you shot him and he was in that corridor and you were threatened and we'll just let you go. It's not up to the police to actually decide that. It's for a court to decide that. But yeah, you go and defend yourself, your family, and now the next moment you are being arrested. En dan sit jy langer in die tronk as die ou wat jou huis betree het. Wel, Jy weet, as hy nou in die lijkhuis lê, dan is dit nou 'n ander saak. Ja. Maar jy gaan nog steeds lank in die tronk sit. Ja. Want nou moet jy kan bewys dat jou lewe in gevaar was. Dis wat ek dink die uiteinde is van die saak. Right. Jy moet kan bewys dat jou lewe in gevaar was en daarom het jy oorgegaan Isn't it you are innocent until proven guilty? Ja, dis ook waar, maar hoekom sluit jy jou toe? Ja. Jy weet, gepraat daarvan, daar is natuurlik 'n noodtoestand in Suid-Afrika aangekondig en tans is veral die boereverenigings is in 'n druk gesprek besig met die Suid-Afrikaanse regering
om die noodtoestand te behou totdat daar opgetree kan word deur middel van byvoorbeeld kommando's teen die geweldige hoeveelheid plaasmoorde die afgelope maand. Buitengewone hoeveelheid plaasmoorde. Ja. Ek dink daar was tussen 6 en 12 boerefamilies in 1 maand vermoor. Wow. En die boereverenigings het sê dit kan nie so aangaan nie. Die kommando's is gestop. Hulle mag nie meer bestaan nie. Okay. En die ouens se hande is dood eenvoudig net agter hulle rug vasgebind. Hulle kan nie optree nie. So Ja. daai noodsituasie bestaan in Suid-Afrika op die stadium. Wow. Right, then I've got a story here on the front page of the German Daily. Jy weet mos Dane 7, June 7. June 7 is effectively the last row of dunes if you travel from the coast from Walvis Bay, between Walvis Bay and Swakopmund. The last row of dunes, and that's being referred to as June 7. They are under a new administrative concession holder, all right? Ja. And it is in fact a national park, believe it or not. June 7 is in the Dorop National Park. In die Dorppark, ja. And is now under contract with the Ministry of Environment and Tourism, and that's now being handled by Sandwich Dune Tours and Safaris. And this is actually quite interesting. There were quite a number of applicants in terms of this. If I can just try and find how many there were, then I can give it to you, maar op die oog af kry ek dit nou nie. So dis is 'n konsessie wat toegestaan is. Ja, dit word. En natuurlik die concession holder, that entity has then certain responsibilities. Keep it clean, you know, that kind of stuff. And I think they're also allowed to charge an entrance fee. Ja. Ja, kyk, daar's toiletgeriewe, daar's braaigeriewe, daar's al sulke tipe van goed. Op 'n stadium was daar ook aktiwiteite gewees wat die duine aanbetref. Right. Vir families, vir al die ouens wat vir jou toeriste groepe en so meer. So dit was bietjie agterweeg gelaat vir 'n tyd lank. Yes. En dis eintlik baie goeie nuus dat daar nou daadwerklik iets gedoen moet word aan daardie pragtige duine. Want dit is maar net spectacular. And what they say, vandalism and rubbish, basically then created that this is now under the administration of a new concession holder. Goed. Ek het nog ander hoofopskrifte by my is Denemarke, Nederlande en so meer was hier op besoek in Namibië en hulle het gesê hulle is haastig vir die groen waterstof ontginning en prosesse en hulle het ook verder finansiële hulp beloof aan Namibië. En gesê ons staan saam met Namibië om seker te maak dat die voornemens van die lande is om Namibië by te staan finansiëel en andersins. So dis baie goeie nuus vir Namibië. Ons hoop net dat die mense, die projekbestuurders in Namibië doen moeite to honor the actual huge financial contributions to the project. Goed. Another conservation story that I picked up also in the German Daily on the second page. Today, Tuesday, the 20th of June. And they're saying in German, and although I can read German, I have to kind of translate it whilst I'm reading it. So please excuse me if I'm not totally with it. But the Ministry of Environment and Tourism is actually contemplating whether 3 desert lions should not be handed out for trophy hunting. Is dit rarig? Yeah. And they want to... Hoekom sal dit wil doen? Well, the story in this particular point in time, from what I understand here, it could be that these lions, that there is human-wildlife conflict, and that they are obviously going through various regions and all that kind of stuff. I'll be having a closer look at this particular story and try and find out exactly what's going on here, whether a census has been held as to how many desert lions there really are, and all that kind of stuff. Obviously, in Namibia, the desert lions, they lie very close to our heart. Wat net my ontstel is, wel, dan moet rede wees. As daar 'n besluit nou geneem moet word om 3 van hulle te skiet,
Maar kom ons, as julle weet wat die storie is, laat weet vir ons onmiddellik. Ja. Daar's niks in die Afrikaanse koerante vandag nie. Maar dit ontstel my, daardie leeu's wat alreeds 'n sukkel bestaan voer, as jy sou wou, dat hulle nou van kant gemaak moet word. Dis 'n hartseer storie, maar miskien is daar rede daarvoor. Ja. So, laat weet as julle weet. Okay, so ons gaan terug ons gesels. just to get back, Piet says, ja, jy mag hom skiet, we're coming back to the burglar story. Ja. Jy het hom nie 3 uur in die nag genooi vir tee nie. Dit is waar. Moet hom nie in die rug skiet as hy weghardloop nie, hulle sluit jou toe uit flippen onkunde uit. Okay? Armand Steyn, dis dieselfde Nederland wat boere as onwettig wou verklaar in hulle land. Yeah, we know what you're talking about there, Armand, by all means. Armand also says, the problem remains you don't know what is the intention of the housebreaker. Is there time for a coffee to find out? Well, I don't think so. Ja. Want as jy sien weer agter die aand kom aanklop en sê kan ons koffie drink. Ja. Maar hierdie aanvalle gebeur meeste van die tyd na 3, 4. Weet jy hoekom? Want dis wanneer jy die diepste slaap. Heeltemal korrek. Nou nie ek nie. Ja. Ek is gewoonlik daai tyd begin ek wakker word. Maar dit is so dat jy die diepste slaap daai tyd van die nag. Ja. Kom ons as die ouens klaar gesels het, is daar nog iets wat môre sê? Nee, is net Al Renee Hamman. Sy is op die show vanoggend. Hallo Al Renee. So let's just quickly take a commercial break and then we'll be back. Okay, Kaufeee, wie sê ons vanoggend? Dankie. Okay. Gaan ons gou containers verkoop? Ek dink ons gaan ook gou hallo sê vir Global Pots. Alright, daar gaan ons nou containers eerste. Fritz Kaufman, julle kan hom kontak by 0811277491. Jammer vir die vreeslike lawaai in die agtergrond. Ons kyk gou na Global Parts. As ek hulle net vinnig hier kan kry. Daar is hulle. Stock. Over here at Global Parts, we pride ourselves on having stock. And if we don't have it for you, we're definitely going to get it for you. But there's a high chance you'll find stock. So come down to Global Parts for all of your car needs. Get stock. As ek van Auto Traders skakel hulle vir julle enigiets wat julle nodig het in terme van motors koop en verkoop of advies. Daar is hulle inligting vir julle. En dan gaan ons gou kyk hier na Frosty se telefoonnommer 0812274411. So ons is nou weer terug. Ons vra om verskoning vir hierdie vreeslike lawaai in die agtergrond. Kom ons kyk of ons gou hier nog advertensies vir julle kan speel. Ek wil net vinnig dit vir ons opline. Kom ons kyk gou. Van dit vir ons op Vrydag.
Skakel af vir Abigail Smit as jy inligting nodig het. Enige bystand, enige hulp rondom begrafnisreëlings en so meer. Beplanning, dis baie belangrik. Moet dit nie agterweë laat nie. Ek noem dit maar net daar vir julle. En dan ook neem kennis van die biltong en braaifees by Otjiwarongo, dit is die eerskomende naweek. Daar is fooie wat betaalbaar is. Die fooi om in te gaan is $50. Kinders is $20. En dan kan jy ook jou spanne inskryf. Jy het braaispanne, jy het stalletjies wat jy kan huur. Daar is musiek, klomp kunstenaars wat daar optree. Kaufeee Kapelle, Claudine, Petrus Ludwig, Laura. Daar's 'n kinderspeelarea. So maak seker julle gaan ondersteun hulle. En dan natuurlik 22 Julie. Dit is nog tyd, ons is so 'n maand vooruit, maar dit is die Officers Club groot potjiekos kompetisie. Dit klink lekker, skakel vir Antonie by 081 4412 468. Gepraat van Otjiwarongo. Kom ons kyk gou, hier is ook nog die Jager Accountants. Julle is baie welkom om hulle te skakel. Dit lyk my hulle is in Tsumeb. En hulle telefoonnommer is 081 30 10075. Dis 'n Tsumeb nommer van die Jager Accountants 081 30 10075. Kaufeee Tsumeb is in elk geval jou wêreld. Dit is my wêreld. Yes. Maar jy ken nou nie die Jager Accountants nie. Nee, ek ken hulle nou nie persoonlik nie, maar yeah, it's nice to actually see that you can have bookkeepers everywhere in the country, isn't it? Ja, baie nice. Ek moet sê ons was deur Tsumeb gewees Sondag, Saterdag aand en Sondag. En dit het my opgeval eintlik hoe skoon die dorpie is. 'n Gedeelte, kom ons sê nou maar die hoofroete wat soort van langs die dorp verbygaan. Want daar's baie soort van klein stalletjies wat mense snysterye verkoop. Maar as jy nou in die gemeenskap tussen die huise deurry, Ja. is dit absoluut skoon. Ek het nogal, dit was my verrassend geweest. Ek het 'n bietjie uitgevra oor die lughawe situasie. Nou, en daar is nog nie hang nog so 'n sluier oor die lughawe by Tsumeb wat leeg staan. Eintlik hartseer storie. Ons hoop dit kan bygelê word en dat hulle dit weer kan revive. Want dis 'n belangrike lughawe punt wat toerisme aanbetref. En nou staan dit vervalle en toegemaak. Ja. Ja. Goed, wat het jy nog daar? Right, then just remember we spoke about giraffes yesterday, and I just want to give you that information through. So we did a little bit of homework in terms of a giraffe sanctuary. And with all the Googling that we've done and looking on the internet and all that kind of stuff, we actually found that there is no particular giraffe sanctuary in Namibia, not what we could find. But there is a Giraffe Conservation Foundation. Dit het ek ook nie geweet. Right. So there is a Giraffe Conservation Foundation, and they're looking after giraffes throughout Africa, Namibia, I think also South Africa and all that kind of stuff. So just wanted to give you that update because that is what we spoke about yesterday. Ja, ek het regtig gewonder daaroor. Ek dink tog een of ander tyd sal daar so iets wees soos 'n giraffe sanctuary. We should have a mosquito sanctuary. My house is 'n mosquito sanctuary. Klaar. Okay. Dan en u stel baie dankie vir julle gedeelde bydrae nou tot Tourism Environment Tuesdays. Yes. Hulle het gister weer vir ons 'n dingetjie gestuur en dis altyd lekker om met daaraan te praat. En dan vra ons die van julle wat luister, die wat kyk, stuur vra as dit kom by toerisme, plekke, blyplekke, reëls, regulasies en so meer. Ons stuur dit aan vir Daan en stel. So kom ons kyk gou en ons sluit by hulle aan. Goeiemôre Dirkas en Kaufeee. Altyd weer lekker om met julle te gesels. Baie dankie vir al die navrae wat julle vir ons stuur. Vandag praat ons Etosha. Daar kan julle in die agtergrond sien Namatoni. En ja, Etosha is 'n baie interessante plek. En ons het iets uniek in die wêreld. In Afrika is Etosha ook een van die grootes. Dit word gereken as een van die beste nasionale parke in Afrika. Dit vergelyk ook baie goed met die Kruger Wildtuin, die Serengeti en alles sulke groot name.
Ons het Saterdagoggend aangekom by Klein Namatoni. Nou, hierdie gedeelte van die Tosja noem ons ook zone 20. Dit is die ooste kant van die Tosja. Dit is die Namatoni kant en ook ons sluit Tsumeb daarby in. Kyk hoe lekker kom hy trop olifante aan. Hulle was baie haastig, hulle was baie dors. Hulle het gedrink en 'n paar minute in die water gespeel en geplas en toe is hulle op hulle pad. Daar is een man wat daar rond staan wat vir homself soos 'n akrobaat gedra het. Dis nogal klassiek, hy kom nou daar in beeld en ons het dit geweldig geniet. En van daar het hulle voor 'n bus ingestap en hulle het net eenvoudig oor die pad gestap en die bus moes maar 'n bietjie wag. Nou Etosha self is 'n baie interessante park. Ja, hy is groter as die Kruger Wildtuin, maar 'n baie groot gedeelte van hom is die soutpan. So mens kan nie eintlik so 'n vergelyking doen nie. Die park self is uniek in die sin dat die wildlewe daar ongekend is. Ek weet ons kan baie kla oor sekere dienste en bytelmal die paaie en sulke tipe goed, maar die park as sulks is uniek en geweldig gewild in die buiteland. Nou as ons begin kyk na die waarde of bietjie nommers, die Etosha Nasionale Park is 4800 vierkante kilometer. Die pan op sigself is 120 kilometer breed van oos na wes en is omtrent 50 kilometer dan nou van noord na suid. En die hoeveelheid wildlewe is ongelooflik in hierdie park. Ons praat van leeu's alleen 335 wat in 1918 getel is. Na skatting is hulle baie meer op hierdie stadium. Ons praat van 2000 olifante. Ons praat van wildlewe, die bokke, verskillende soorte, springbokke, gemsbokke in groot getalle en dit is wat Etosha so uniek maak. En dan ook omdat 'n mens die wild baie van naderby kan bekyk, omdat dit oop is en jy kan naby aan hulle ry. En dan vir fotografeerwerk is dit natuurlik uit die boonste rakke uit. Nou, Etosha spog ook met die swartneus rooibokke en ook met die swart renosters. Dit is ter wêreld die grootste konsentrasie van hulle, omtrent 300 swart renosters. En as ons net Etosha in perspektief wil sit, dit is omtrent die helfte van Switserland, is die grootte van die park alleen, en dan het hy 40 watergate. Soos wat ons weet en soos wat die toeriste baie gou leer, mens moet van watergat tot watergat ry en dan in 'n minuut of 2 of 3 kan baie goed verander. Dis soos daai olifante wat ons aan die begin gesien het. As ons 'n halfuur later was, dan was hulle weg. En dan sou ons daardie klomp olifante gemis het. Nou, Etosha word ook na verwys as die groot wit plek, veral in die Ovambo taal, en ook merkwaardig, op 'n dag het ek met iemand gesels en toe sê hy, NASA het blykbaar gesê dat daar's 2 goed wat hulle baie duidelik uit die ruimte uit kan sien. Nou die een is die Chinese muur, maar die ander een is Etosha. Nou ja, mens voel baie trots dat ons een van die groot parke in Afrika kan hê en ons kry baie toeriste wat Etosha moet maak in hulle itinerary reg oor Namibië. En hoekom nie? Want die wild is so volop en so mooi en so skoon. Ek hoop julle geniet dit. Mooi dag daar by julle, hoor. Daar sê Kaufeee, Fascinating, né? ek het daar's nou inligting wat nou gedeel is wat ek nou absoluut nog nie van geweet het nie. En dis Etosha is enorm groot. Ja. Ek het regtig wat ek bedoel, mens lees dit en jy ouens praat altyd van die wildsoort en so aan. Maar dit voel amper vir my asof mens by die een hek inry en dit weer die onderpunt van Etosha weer by die ander een uitry. Ja. Maar dan lê daai geweldige groot gebied, maar natuurlik het beslaan ek weet nie die panne hoe groot
gebied dit beslaan nie. Ja. Maar dit is 'n groot gedeelte It's daarvan. very, very big. And if you just contemplate the size of the physical salt pan, the Etosha pan, that's why it's called the Etosha pan, there's a massive salt pan, and that salt pan basically fills up with water. Ja. Just by the Ifunjas, that is the water running from the southern Angolan parts over through the Oshivambo area and then into the Etosha pans. Now you must contemplate how much water that is. Die ander ding wat natuurlik baie belangrik is om te weet is dat dit is die broeiplek vir die flaminke. Heeltemal reg. Hulle trek dan van die kus af, van Walvisbaai af, trek hulle Etosha toe in daardie seisoene. Ja. En dan is daai panne is een pink kleur massa. Dit het ek al beleef. Maar ek het nooit besef die park is so geweldig groot nie. Oh, well, dankie aan Dan Ja, for your insetsel. And we always look forward to Tuesdays when Dan sends us his Ja. videos. Thank you so much. En julle kan onthou net julle is baie welkom om ook julle goed te stuur vir ons op 'n gereelde basis. Julle stuur die videoetjies, vat jou selfoon, maak seker dat jy dit landscape hou en dan druk jy daai video opnametjie. Jy kan selfs kommentaar lewer. En ons gebruik dit so. Ja. Elkeen van julle kan 'n televisie producer wees. 'n InfoStream bydra, joernalis, want dit is wat selfone deesdae doen. Tel hom op, neem 'n foto of doen die videoetjie. Goed, het ons okay, jy's by die weer. Ja. Het almal klaar gesels wat wou gesels het. Dis net weer Piet wat sê, hy het vir ons inligting gestuur, hy het ook vir ons 'n video gestuur oor global warming, ons sal maar 'n bietjie daarna luister. And then of course we gave you the links to where to stay in Namibia and also the Etosha National Park. For those of you who need more information, you can just go and click on that and it'll take you right through to where you need to be. Okay. Goed. Ja, Kaufeee, dan is dit die weer wat That's oor. that. Well, we're just going to call it a day as far as the weather is concerned. Cold conditions, we were warned of that. At the moment, the temperatures in the central parts of Namibia, they are very mild. We're expecting in Windhoek up to maximum temperatures of 22 degrees. At the coast, Swakop, Walvis Bay, so tussen 16 en 18 grade maximum. Kom ons kyk 'n bietjie na die noorde van die land, Katima Mulilo 28. Dan in Ondangwa 27, Otjiwarongo 26, Rehoboth 22 aan die suide van die land, Keetmanshoop 17 met Mariental 22, nogal 'n groot verskil tussen Baie. daai twee dorpe, Ja. considering that they are basically 200 kilometers apart. En dan in die ooste van die land, Gobabis in Buitepos, maksimum temperature van 22. Ook nog steeds nie te koud nie. Die oggendtemperature is seker redelik koud op Ja. hierdie stadium. Maar ek dink ons daar is baie matig. Yes. Maar die wind, die oomblik as die windjie begin stoot Ja. en hy begin roer, dan draai hy bo so op die kamme van die wind. Dan draai hy maar so 'n koue massa. Ja. Wat ons dalk nog gaan voel in die volgende dag of twee. Ja, Kaufeee, dit is dit. That's that for Dankie vir today. almal wat Thank you. Gery en gekuier het. Tomorrow's Motoring Wednesday. Ja, môre het ons interessante gesprekke wat gaan kom. Maar intussen tyd geniet julle dag. Maak mooi, maak gesond en wees lief vir mekaar. Ons gesels môre weer met julle. Cheers. Bye. Bye bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.